Die effek van 'n droogte soos die van 2015-16 word nie sommer vergeet nie. Suid-Afrika so se landbousektor het egter weer sy veerkragtigheid bewys deur uitstekende groei na hierdie vernietigende droogte te toon. Nico Groenewald van Standard Bank gesels na hieroor. Goeiemôre Natlu, welkom Nico. Goeiemôre. Nou watter impak hierdie droogte op die landbousektor gehad? Ek dink die droogte, mense moet na daai jare kyk en nie net kyk na die droogte in terme van die reënval nie, maar dit is ook toevallig die warmste jare wat nog opgeteken is in 2014 en toe daarna 2015. Dit is die, die warmste jaar daarna. Nou die impak wat dit gehad het in Suid-Afrika, as mens net maar mielieproduksie gebruik as 'n verwysing, uh normaalweg is ons produksie so in die orde van 12 miljoen ton. In 2014, 2015 het ons afgegaan na 10 miljoen ton toe en uh, net so onder 10 miljoen en toe die jaar daarna toe gaan ons af so laag as net so onder die 8 8 miljoen ton. So dit het 'n wesenlike impak gehad op op die produksie van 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 mielies en dan ook ander gewasse. Selftyd gebeur met met ons lewende hawe, as gevolg van die droogte moes daar 'n geweldige klomp van die lewende hawe uitgeslag word. So kon nie bedryf sedertdien hiervan herstel. Dit bedryf het definitief daarna herstel die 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 die, die snaakse ding van 'n droogte is dat die impak van 'n droogte op finansiëel gewys nie dadelik gevoel word nie maar dit kom later eers as die Engelse praat van so 'n lag effek wat het. Euh ja. maar as jy nou gaan kyk na landbou se groei kurwe in terme van van bydra tot BBP, ehm um, het dit uh, na die droogte waar ons omtrent so 7 8 uh, kwartaale na mekaar gehad het wat negatief gegroei het, het die droogte het die, het die ekonomie die landbouekonomie herstel. Wat het hierdie herstel gedryf? Ek dink die natuur wat die oorsaak was van die van die van die van die uh uh die die dempinge groei het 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 omgedraai en die natuur het bygedra tot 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 die herstel. Uh, ons het weer teruggekeer na normale produksie en selfs as jy nog gaan kyk uh, weer eens as jy milieiproduksie gebruik as 'n verwysing Uh, het ons toe terug gegaan na na produksievlakke tot so hoog as 17 miljoen ton het so onder die 17 miljoen ton. Uh ons is nou vir hierdie jaar weer terug na meer normale normale vlakke so in die orde van 13 miljoen ton. So as mense dit nou as 'n verwysings raamwerk gebruik, dan kan jy sê dat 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 daar weer herstel plaasgevind het. En watter van die landboubedrywe is volgens jou nog wankelrig en wanneer sal hulle herstel kan verwag? Ek dink uh om 'n droogte te vat en en, en dit net aan 'n droogte te koppel sou miskien 'n bietjie 'n eng benadering wees. Maar ehm um, as 'n mens nou so gaan kyk byvoorbeeld en ek het net nou so vinnig genoem teen of so van Lewendawwe, ek dink deur daai tydperk waar daai geweldige druk geplaas is op op eh uh, eh uh, die die boere se veegetalle waar hulle moes addisioneel uitslag uit hulle teel uit hulle teelkredes uit dink ek in die, in die vleisbedryf en mense kan dit nou nog sien eh uh, eh is, is wat die prysvlakke tans is is dit dalk 'n bedryf wat wat eh uh, 'n bietjie langer vat uh, om om te herstel maar mense moet dit nie net in isolasie sien daar is ander dinge wat ander faktore wat ook 'n rol speel eh uh, aspekte soos byvoorbeeld listeriose wat ingekom het eh uh, voelgriep eh uh, wat inkom al die tipe van goed speel 'n rol by die herstel van van 'n uh, 'n bepaalde bedryf in in die ekonomie So watter geleenthede het hierdie droogte in die bedryf geskep? Ek dink uh, hoe sê hulle elke donker wolk het seker 'n silwerrandjie. Um maar in in so 'n droogte situasie uh, moet 'n ou teruggaan en jy moet gaan kyk hoe jy daarteë gaan kom en hoe jy oorleef en dan kom die ouens uh, mense sien dit nou byvoorbeeld wat nou onlangs in die Wes-Kaap gebeur het. Uh hoe die boere gaan kyk na na hulle effektiwiteit, uh, hoe hulle dit bestuur, hoe dit verhoog uh diversifikasie diversifikasie wat plaasvind en dan nou ook boerdery praktyke wat die ouens toepas wat spesifiek gefokus daarop is om in 'n droogte land ek dink ons is die 30ste droogste land in die wêreld so om in in so 'n situasie dan nou winsgewend te kan boer kom al daai boerdere boere planner na vore in so droogte ook wat plaasvind in sulke omstandighede is is daar geleenthede want uh um, en nie almal op dieselfde plek dieselfde hoeveelheid uh uh, uh stres nie. Ja. En dan is daar verseker van die ouens geleenthede uh om om selfs uit te brei in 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 se omstandighede. Nico, kon sê baie dankie dat jy vanoggend met ons hier hoor kom gesels het. Dankie. Dit was Nico Groenewald van Standard Bank.